En dan gesels Eloise met de schrijver van een interessante boek in Lees en Geniet. Vandaag in ons boekfokus het ek nie 'n boek nie, maar ek het wel 'n persoon die wat oor sy boeke gesels. Cas Olivier is 'n wetenskaponderwyser, biologie, voormalige biologie en wetenskaponderwyser, onderrigadviseur by Universiteit Pretoria en Departement Arbeid. So jou boek wat jy geskryf het is Potential Development Using Thinking Tools, The Key to Flipped Teaching. 'n Groot mond vol, Cas, baie dankie en welkom hier by Ontbytsake. Dankie, Louise. So, vir wie is hierdie boek bedoel? Louise, die rede vir hierdie boek is omdat ouers standaard kwellinge het, né? Hulle sê altyd, my kind sukkel om te onthou, of hulle sukkel met wiskunde, hulle sukkel, hulle ken die werk voor die toets, maar in die toets, dan slaan hulle 'n blank. Daai is mos nou standaard kwellinge wat al die pad kom, so ons moet 'n bietjie gaan kyk hoekom dit so is, né? So, hierdie boek het ek geskrywe vir opvoedkunde docente, sodat hulle kinders kan, tenminste hulle studente, die onderwysstudente kan leer, dat daar 'n ding is soos 'n thinking tool, dat thinking tool 'n ding is wat jy werklik 'n naam voor kan gee, en dat dit nodig is om vir die kinders gereed te maak vir die vierde industriële revolusie. En ook dat daar 'n ding is soos metacognisie en selfgerigte leer wat hulle weet, maar dat thinking tools eintlik die gereedskap is binne hierdie metacognisie toolbox, as jy dit so kan noem, wat die kind dan uiteindelik in staat stel om selfgerigte leer te doen. Metacognisie is nie 'n wollerige ding nie. Dit is, ja, ek wil nou reeds vir jou vra, dit is 'n groot woord, wat is dit? Louise, as jy dit makkelijk wil stel, so dat ons dit allemaal kan verstaan, dit is 'n ingebore app, wat in die brein is, wat jy kan mee besluit, dat jy dink, hoe wil jy dink, en waar jy nie kan dink, so ons doen dit elke dag, so thinking tools is niks niets nie, dit is nie dat ek dit raak gesien het, en nou kan ons daar die thinking tools beginne inspan, en die oomblik wanneer ons beginne inspan, dan kan jy meet, ons kon nog nooit leer gemeet het nie, ons kon die resultaat van leer gemeet het, maar nou kan ons leer se journey meet, soos die Engelse sê, if you cannot measure it, you cannot manage it. So, dit klink dan vir my, hierdie boek is bedoel vir mense of onderwysstudente wat 'n verskil wil maak. Verseker net so, né? So dat hulle nie inkom en ook die verduidelikers word en probeer om kennis oor te dra wat 'n onmoontlikheid is nie. So, hoe precies gaan jy te werk om dan vir hulle hierdie nuwe tool of tegniek te leer? En hoe is dit anders as wat in ons stelsel is? Eloise, alles in die thinking tool bedeling is totaal anderster as in die gewone bedeling. Doodgewoon omdat die gewone bedeling dink die brein werk logies. Stap 1, stap 2. As ek nou vir jou enige woord gee soos Wildtuin, dan begin jy rond te spring in jou gedagtes, jy dink aan Rondavel en Grondpad en Leeuws. Die brein, dis is hoe die brein werk. Nou kom die onderwyser en hulle verduidelik vir 'n kind logies. Ons breine is nie logies nie, ons breine lyk soos 'n spinnekop netwerk, driedimensioneel. So om probeer om logiese boeke inhoud in daardie brein te kry is soos om 'n vierkantige pen in 'n ronde gat te probeer kry, pas nie daarin nie. So nou, wat die kinders, I mean, ek is 'n vraagie van jou wat sê, wat is het wat kinders se potensiaal die meeste inperk? Weet jy, wat ons kinders die meeste inperk is die manier waarop hulle leer. Kyk hoe leer 'n kind. Hulle neem 'n hoofstuk, die hoofstuk sit daar op 'n bladsy, hulle verklein hom, die bladsy met 'n halwe bladsy word die met 'n kwart bladsy word, en dan leer hulle daai kwart bladsytjie uit hulle kop uit. Nou gaan hulle in die eksamen in. Nou verwag die eksaminatore dat hulle moet wyd en diep moet dink. So alles wat hulle klein gemaak het, moet hulle nou ewe skielik begin groot maak. Dit plaas ongeweldige stres op daai brein wat nou vir weke lank alles klein gemaak het om dit groot te maak. Dit is doodgewoon op daai punt wat daar uitkom, kan nie die kind se potensiaal reflekteer nie. Punt. Oké, okay. Hoor, hierdie is 'n groot onderwerp, hoor, ek dink nie, ons gaan eers aan die tip van die ijsberg kom, nie, maar kortliks ter slotte, kan jy vir mense hierdie boek van jou opsom?
in 'n paar sinne? Ja, in kort. Ons kinders, soos ek het reeds gesê, het baie meer potensiaal as wat die onderwijsstelsel uit dit kan ontsluit. Ne? Ons het 'n wonderlike brein, die mens het 'n wonderlike brein, waarmee alle ontdekkings op aarde gedoen is. Ons kan nie van die brein een fotostaatmasjien maak nie, en dit is wat die onderwijsstelsel van hom doen. Ne? So as jy vir 'n kind 'n antwoord gee, dan ontneem jy die kind van die groot, groot voorreg om die antwoord self te ontdek. En die ontdekking is eindelijk die kindse aha oomblik, wat jy steel en wat het vir die kind lekker maak en wat daar die ervaring in sy langtermijn geheer bere, om dit enige tyd uit te haal soos wat ons enige iets wat ons vreselik geniet het, onmiddellik kan herroep. Kas, hoorie, ek wil nog lang met jou gesels, maar ek moet ongelukkig vir jou tot sien sê, dankie dat jy hier was, en sterkte met jou boek, en ek kan sien, jy gaan sommer heel wat golwe veroorsaak in die onderwijs. Sterkte met jou boek. Baie dankie.